Goeiemôre julle almal. Ek is meneer Demas, ek is 'n onderwyser aan die Hoërskool Benedino Heights in Kraaifontein en vandag gaan ek verantwoordelik wees vir die aanbieding van lewenswetenskappe. Saam met my het ek 3 leerders van ons skool. Hulle is onder andere Faith. Waai vir die mense Faith. En dan het ons Estel. Waai net so vir hulle Estel. En dan het ons Shannon. Waai my net vir hulle. Daar is hy. Goed. Vandag ons gaan net gou die lesie kry. Dat hy nou so 'n bietjie lank, ons internet gee so 'n bietjie probleme, maar hy sal nou laai. Ons probeer weer. Okay, ek dink ons sal seker maar oor moet begin. Ek weet as hy. Goed dan. Ons lesie vir vandag is die vorming van nuwe spesies en dit is die tweede les in hierdie reeks. So ons gaan onmiddellik wegspring daarmee. Wat ons gaan eers doen is, ek gaan gou vinnig, ons het mos nou alreeds spesiasie begin. So ek gaan gou vinnig net 'n oorsig doen oor alles wat ons reeds gesê het oor wat spesiasie is. So ons het gesê spesiasie begin met 'n bevolking. Nou kom ons kyk gou wat is die definisie van 'n bevolking. 'n Bevolking verwys na 'n groep organismes van dieselfde spesies wat in dieselfde gebied woon. So hulle is in dieselfde gebied en hulle is in staat om ewekansig met mekaar te kan inteel en 'n vrugbare nageslag voort te bring. Nou wanneer 'n geografiese versperring voorkom, met ander woorde hierdie een bevolking word nou opverdeel in 2 bevolkings. So hierdie 2 bevolkings is nog steeds deel van dieselfde spesies, maar as gevolg van hierdie geografiese versperring word hulle verhinder om met mekaar te kan inteel. Met ander woorde, ons gebruik die term, ons sê daar is dus geen vloei wat tussen hierdie 2 bevolkings kan plaasvind nie, as gevolg van die feit dat hulle van mekaar deur 'n fisiese versperring geskei word. So nou het ons hierdie 2 bevolkings van dieselfde spesies, maar hulle is in 2 aparte omgewings. Nou weet ons wat soms kan gebeur, die omgewingstoestande vir hierdie bevolking sal dus anders of verskillend wees as die omgewingsfaktore vir hierdie bevolking. En nou weet ons dat natuurlike seleksie vind plaas onafhanklik by elkeen van hierdie 2 bevolkings. En hulle sal dan nou natuurlike seleksie ondergaan op grond van die omgewingsveranderinge soos dit by elke bevolking plaasvind. Nou hierdie omgewingsverskil in omgewingstoestande kan daartoe lei dat hierdie 2 bevolkings van mekaar verskillend word. Hulle kan genotipies verskillend word en uiteindelik ook fenotipies verskillend word van mekaar. So hier kan ons byvoorbeeld sien, dit dui vir ons aan dat hierdie 2 bevolkings is nou fenotipies verskillend, hulle lyk nou nie meer dieselfde nie en genotipies is hulle ook verskillend aan mekaar. Wanneer hierdie versperring dan nou verwyder word, dan vind ons dat hierdie 2 bevolkings as hulle weer met mekaar meng, is nou nie meer in staat om
te kan inpaar en 'n vrugbare nageslag voort te bring nie. En daarom sê ons dus 'n nuwe spesies het gevorm. Een of albei van hulle het 'n nuwe spesies geword. So dit is wat ons bedoel as ons praat van spesiasie. So spesiasie verwys eenvoudig na die vorming van nuwe spesies en in hierdie geval praat ons van allopatriese spesiasie omdat daar geografiese versperring tussen hierdie bevolking gekom het. So dit is wat ons in ons vorige les in detail bespreek het. Vandag gaan ons kyk na 'n paar voorbeelde van hierdie allopatriese spesiasie. Allopatriese spesiasie deur geografiese isolasie. Ons gaan na 4 verskillende voorbeelde kyk, né? Maar julle moet nou onthou matrikulante, julle hoef net een van hierdie 4 voorbeelde te ken. So daar's 4 voorbeelde en jy moet net een van die 4 ken. Die 4 voorbeelde sluit die volgende in. Dit sluit in die Galapagosvinke, dit sluit in die Galapagos skilpaaie, dit sluit in die plante op verskillende landmasses en dan sluit dit ook in die soogdiere op die verskillende landmasses. Ons gaan begin deur te kyk na die Galapagosvinke. Wanneer ons die Galapagosvinke bestudeer, dan vind ons die volgende. Op hierdie verskillende eilande is daar 'n groot variasie in die vorm van die bekke van hierdie vinke wat daar voorkom. Die groot grondvink het 'n sterk snavel wat hy gebruik, soos ons daar kan sien, hy gebruik dit om neute oop te kan kraak. Dan as ons nou kyk na die boomvink, het weer 'n skerp bek wat hy gebruik om kewers mee te vreet. Dan het ons die wabblervink, hy het weer 'n puntige bek en hy gebruik hierdie puntige bek om vliegende insekte te kan vang. Die kaktusvink het weer 'n langerige bek, so jy kan sien hy's bietjie langer as die ander. Hy het 'n langerige bek en dit stel hom in staat om die nektar in hierdie kaktusblomme in te kan versamel. En dan laastens het ons die houtkappervinke. Hulle het weer 'n harde bek om die hout te hamer op soek na die larwes wat binne in die hout voorkom. So dit is die wye verskeidenheid, of nie almal nie, maar dit is van die wye verskeidenheid van vinkspesies wat op die verskillende eilande van die Galapagos gevind word. So, kom ons kyk wat sê wetenskaplikes daaroor. Die wetenskaplikes glo dat die vinke oorspronklik op die vasteland van Suid-Amerika gevind was. Hulle glo ook dat 'n paar miljoen jaar gelede dat daar een vinkspesie was wat na die Galapagos eilande toe gemigreer het. En hierdie een spesie het 'n wye verskeidenheid van snavels gehad of bekke gehad. So die spesie het toe oor die eilande begin versprei en toe hulle weer mekaar ontmoet, was hulle nie in staat om te paar nie en ons sê dus op grond van wat ons nou net bespreek het, hulle het dus nuwe spesies gevorm. Nou, as ons nou na hierdie voorbeeld kyk hier. So wat die wetenskaplikes voorstel is, hierdie is die vasteland. Hulle sê dat aanvanklik het hierdie een voëlspesie van die vasteland af gemigreer na een van die eilande. En dan het hulle van hierdie eilande af na ander eilande toe gemigreer. So hierdie vinke was dan nou geskei deur die oseaan, wat dan nou 'n geografiese versperring is. So dit is wat eerstens hier gebeur het. En van hierdie vinke wat na die eiland gemigreer het toe na van die ander eilande gemigreer, miskien deur middel van sterk winde en sovoorts. So nou het, as gevolg van hierdie geografiese versperring hier, het ons nou gesien wat gebeur het is dat hierdie twee, of kom ons sê hierdie twee bevolkings wat geskei was, het nou afsonderlik natuurlike seleksie ondergaan en as gevolg daarvan het hulle mettertyd nuwe spesies geword. So as ons na 1 en 2 kyk, dan sien ons, dit is wat basies hier gebeur het. Maar wanneer ons nou na 3 en 4 kyk, dan sien ons iets anders. So ek wil gou by julle weet. Kom ons begin daarso by Estelle. Estelle, wat kan jy vir ons waarneem ten opsigte van, of kom ons kyk na die volgende voorbeeld. Wat ons nou opgemerk het hierso is dat hier het ons 'n spesie wat gemerk is, van hierdie spesie het terugbeweeg na hierdie eiland toe en van hulle het oorgebeweeg na daardie eiland toe. Maar hulle het
dieselfde gebly. Hoe dink jy, waarom het hierdie spesies dan nie verander nie? Kan jy vir ons 'n moontlike antwoord gee daar? Meneer, ek dink baie dit is omdat die omgewingstoestande dieselfde gewees het op die verskillende plekke. Okay, so dit is baie mooi hierso, né? So wat ons hierso kan sien is, hier het geen spesiasie plaasgevind nie. Reg? En die moontlike rede wat ons kan aanvoer is dat by hierdie eiland of kom ons sê by hierdie op hierdie area op hierdie eiland en hierdie twee eilande moes of kon die omgewingsfaktore dalk dieselfde gewees het en dit is waarom hierdie vinkspesies nie verander het nie. Maar as ons nou weer na hierdie ene kyk, 5, dan merk ons op dat op dieselfde eiland het hierdie een vinkspesies in 3 verskillende spesies ontwikkel. Hoe dink jy sal ons moontlik dit kan verklaar? 5. Kan meneer miskien die vraag herhaal? My vraagie is dat as ons na hierdie groepie, hierdie eiland kyk, né? Dit is een eiland. Maar nou sien ons dat op dieselfde eiland het hierdie vinke in 3 verskillende spesies in verander. So spesiasie tussen hulle dieselfde groep plaasgevind en nou het ons 3 verskillende spesies vinke op dieselfde eiland. Hoe dink jy wat kan moontlik daartoe gelei het? Kan daar miskien verskillende omstandighede gewees het, meneer? Okay, so dis heeltemal korrek. Alhoewel dit dieselfde eiland is, kan ons sê dat hierdie groepe is geskei van mekaar, né? Hulle is geskei van mekaar want hulle is ver van mekaar af. So die omgewingstoestande by hierdie 3 areas op dieselfde eiland was heel moontlik heeltemal verskillend van mekaar. En op grond daarvan kan ons aflei dat hierdie vinke moes dus elkeen by sy verskillende omgewingsfaktore aangepas het om dan nuwe spesies te vorm. Kom ons kyk daarna. So ons verduidelik dit op hierdie manier. So wat ons sê is dat die vinkbevolkings toon variasies in verskillende bekgroottes, reg? So ons is soos aan die begin gesien het, né? Hulle se bekgroottes is verskillend en dit is die tipe variasie waarna ons kyk. Hierdie vinkbevolkings is toegeskei deur die oseaan. Die oseaan is 'n geografiese of 'n fisiese versperring of hindernis. En nou kyk ons na elke afsonderlike eiland. Elke eiland het verskillende omgewingstoestande gehad en as gevolg van die verskillende omgewingstoestande dan moes nou verskillende plantegroei wees. En omdat daar verskillende plantegroei is daar verskillende eilandes, as die verskillende eilande se kos beskikbaar vir die vinke ook dan verskillend. En op grond daarvan het hierdie vinke dan onafhanklik op die verskillende eilande natuurlike seleksie ondergaan. Hulle het genotipies en fenotipies verskillend geraak en daar was geen vloei nie. Met ander woorde, omdat daar 'n fisiese versperring was, 'n geografiese versperring was, kon hulle nie voortplant nie en dit het daartoe gelei dat hulle nuwe spesies vorm. So dit is waarom ons dan aan die einde van die dag hierdie verskillende spesies gehad het wat op hierdie verskillende eilande voorgekom het as gevolg van hierdie geografiese versperrings. Nou, wat ek wil hê jy moet opmerk is dat as jy spesiasie verstaan, dan kan jy basies enige van hierdie spesies wat gevorm word, kan jy beskryf. Want die metode of die volgorde van beskrywing is min of meer dieselfde. Goed, kom ons kyk na die Galapagos vinke. Na die Galapagos skilpaaie. Ons gaan net vinnig, hierso is die Galapagos eilande wat vir ons voorgestel word. En as ons na die Galapagos eilande kyk, dan sien ons het 'n hele verskeidenheid van skilpsoorte. Nou, kom ons sal dit later vra. So wat ons hierso opmerk is dat ons sien dat hierdie skilpaaie verskil in die lengte van hulle nekke. Hierdie een het 'n baie lang nek, hierdie een het 'n gemiddelde lengte nek en hierdie een het 'n baie kort nek. Hulle verskil ook in die vorm van hulle se doppe of skilpe, reg? Of kom ons sê eerder doppe. Hulle verskil in terme van hulle se doppe. So hierdie een het meer
afgeplatte dop en hierdie een het weer meer 'n ronde of koepelvormige dop. So dit is dan die verskille wat ons kry tussen hierdie Galapagos skilpaaie. Kom ons kyk wat die wetenskaplikes daaroor te sê het. Nou eerstens, daar's verskille tussen die soorte skilpaaie op die Galapagos eilande, né? Hulle het variasie getoon en die variasie was ten opsigte van die lengte van hulle nekke en as gevolg van die ontwerp van hulle se doppe. Nou sommige wetenskaplikes glo dat hulle is 14 verskillende spesies wat op hierdie eilande voorkom. Maar ander wetenskaplikes glo dat al hierdie 14 soorte wat daar voorkom eintlik aan dieselfde spesies behoort. En hulle beweer dat hierdie 14 verskillende soorte eintlik maar net verskillende rasse is of soos hulle dit noem subspesies van dieselfde spesies. So dit is wat hulle sommige wetenskaplikes beweer, maar die goeie ding is dat almal van hulle glo dat die skilpaaie oorspronklik van die vasteland van Suid-Amerika af ontstaan het. So hulle het almal van een moontlike voorouder gekom. So wat het met hulle gebeur? Hulle is deur seestrome na een van die Galapagos eilande vervoer en van hier af het sterk strome hulle weer na die ander eilande toe gedra. En kom ons probeer dit so verduidelik. Op elke eiland was daar groot variasie. Met ander woorde, sommiges het lang nekke gehad, sommiges het kort nekke gehad. Sommiges het saaldak doppe gehad, ander het weer meer koepelvormige dakke doppe gehad, né? Die omgewingstoestande was verskillend. Reg? So as ons kyk, die omgewingstoestande was verskillend, dan sien ons dat in sommige omgewings was daar baie voedsel beskikbaar, in ander omgewings was daar nie so baie voedsel beskikbaar nie. So die organismes, ek gaan dit bietjie korter maak, die organismes wat dan beter aangepas was om by hierdie verskillende omgewings aan te pas. Hulle het hulle het oorleef in daardie spesifieke omgewings, reg? Omdat hulle geskei was van mekaar as gevolg van die oseaan, was daar geen vloei wat voorgekom het nie en hulle kon dus nie inpaar met mekaar nie. En mettertyd, na 'n lang periode het die skilpe onafhanklik deur natuurlike seleksie verander, die met die gunstige eienskappe het oorleef en deur voortgesette natuurlike seleksie het hierdie skilpaaie dan heeltemal verander en as hulle weer bymekaar gebring was, sou hulle nie kon voortplant nie. En hulle was genotypies en fenotypies verskillend aan mekaar. Dit het nuwe spesies gevorm en selfs al bring julle weer bymekaar, sal hulle nie in staat wees om te kan inteel nie. So dit is waarop hulle dan nou al hierdie verskillende spesies gevorm het. Dan kyk ons vinnig na die plante op die verskillende landmassas. Hierso gaan ons weer na 2 voorbeelde kyk, maar jy moet nie vergeet nie, jy hoef net een van hierdie 2 te ken, né? So ons gaan al 2 voorbeelde na kyk, maar jy hoef net een van die 2 voorbeelde te ken. Ons kyk na die krematartbome wat in Afrika en Madagaskar voorkom en ons kyk ook na die proteas in Suid-Afrika en Australië. So miljoene jare gelede was Madagaskar deel van Gondwanaland. Onthou vroeër het ons gepraat oor die kontinente was een groot kontinent en toe het kontinentale drywing plaasgevind of verskywing en die kontinente het verdeel. So dieselfde word hier voorgestel, Gondwanaland het verdeel en Madagaskar het 'n eiland geword. Die plante en die diere wat op die landmassas aangetref word, het ook van mekaar geskei. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. So Afrika en Madagaskar was een en hulle het hierdie krematartbome gehad. Die krematartbome was effens verskillend van mekaar of het variasie gehad en as gevolg van die skeiding wat het gebeur. As ons nou kyk na hoe die krematartbome in Madagaskar lyk, dan kan ons sien daar is definitief 'n verskil tussen hulle. So hierdie is nou 2 verskillende spesies. So hulle het aanvanklik was deel van dieselfde bevolking, maar as gevolg van die skeiding van die oseane het hulle nou in verskillende omgewings gegroei. Hierdie in Afrika, hierdie in Madagaskar. En die verskillende omgewingsomstandighede het veroorsaak dat hulle genotypies en fenotypies verskillend raak en uiteindelik sal hierdie bome nie meer kan inteel
en 'n vrugbare nageslag te kan voortbring nie. As ons kyk in terme van die Proteas, daar was baie verskillende variëteite van Proteas in Gondwanaland. Toe die kontinente geskei het van mekaar, het die verskillende soorte Proteas van elke landmassa saamgegaan. Die Proteas van Suid-Afrika en Australië was deur die oseaan geskei, en aangesien Suid-Afrika en Australië verskillende omgewingstoestande gehad het, het die verskillende variëteite van Proteas onafhanklik natuurlike seleksie ondergaan en genotipies en fenotipies verskillend geraak. Daar was geen vloei nie, met ander woorde as gevolg van die skeiding van die oseane. Dit beteken inteling kon nie plaasvind nie, en hierdie twee bevolkings het dan verskillende spesies gevorm. En aan die einde wil ons net hierso sê dat die diere op die landmasses wat ons nou bespreek het, hierso het ons 2 voorbeelde van plante op landmasses bespreek. Die verskillende soogdiere ontwikkel presies op dieselfde manier. So as jy na die 2 voorbeelde kyk wat ons gedoen het, die skeiding was as gevolg van kontinentale drywing, die omgewingsomstandighede was verskillend, natuurlike seleksie vind onafhanklik plaas en hierdie spesies word verskillend. Dieselfde met die Proteas, die landmasse skei van mekaar deur kontinentale drywing en die omgewingstoestande Australië en Suid-Afrika is verskillend en dit lei daartoe dat nuwe spesies gevorm word. Ons het nog tyd vir so 2 toepassingsvragies, maar om hierdie toepassingsvragies te doen kom ons kyk na hierdie vragie. Darwin het die verskillende skilpspesies op die Galapagos-eilande waargeneem. Nou 2 van hierdie skilpaaie wat volgens skaal geteken word hieronder getoon. Nou voordat ons begin, kom ons vra vir Shannon. Shannon, as jy na hierdie 2 skilpaaie kyk, kan jy vir my sê wat is die verskille wat jy kan fisies sien tussen hierdie 2 skilpaaie? Meneer, skilpad 1 se nek is kort en skilpad 2 se nek is lank. Okay, dis mooi. En dan wat is daar nog 'n verskil? Skilpad 2 het langer bene en skilpad 1 het korter bene. Okay, dis korrek. En wat nog? Is daar nog iets? Skilpad Ja? Skilpad 2 se dop is langer as skilpad 1 se. Okay, hierdie een is meer afgeplat soos ons eerder sê, né? Hy's meer, dis onthou ons het gepraat vroeër van 'n saaldak, né? So hierdie is meer afgeplat en hierdie een is meer koepelvormig, né? So dit is van die verskille wat ons fisies kan waarneem, né? So van die verskille is die lengte van hulle nekke verskil, die lengte van hulle bene verskil en die vorm van hulle doppe verskil. So dit is wat ons kom ons kyk na 'n paar vragies wat hulle hier vir ons vra. Nommer 1, hulle sê vir ons tabuleer 2 sigbare verskille. Onthou hierdie woordjie sigbaar beteken jy moet spesifiek verwys na dit wat jy kan waarneem. So dit wat jy in die diagram sien, jy kan nie net enige verskil nou noem nie, né? Hierso vra hulle spesifiek vir jou, jy moet vir ons die sigbare verskille tussen die 2 organismes aandui. En ons het dit nou al sê en dit reeds vir ons al daardie verskille uitgelig, né? So, kom ons vra na die tweede vraagie. Maak 'n voorstel oor wat skilpad 2 dalk kan eet, wat skilpad 1 nie kan eet nie. Nou hierdie is maar net 'n insigvragie. So kan ek vir 5 vra. 5. Hoe dink jy hoe sal ons daardie vraag beantwoord as ons na hierdie 2 skilpaaie kyk? 5. Het jy gehoor? Die verskil wat hulle kan eet, meneer, is miskien dat die skilpad 1 kan net gras miskien eet op wat naby die grond is, omdat sy nek so kort is. En skilpad 2 kan miskien van klein pleintjies wat miskien langer is, eet, meneer, omdat hy 'n langer nek het. Baie mooi, dis 100% korrek. So jy kan nou sien dat uit daai antwoord uit kan ons dus sien dat die feit dat hulle hierdie variasie toon, dui vir ons onmiddellik aan dat hulle sal nie dieselfde voedsel kan eet nie. So as die een se voedsel byvoorbeeld skaars is, of die een wat nou byvoorbeeld hoër kan eet en hy sal in staat wees om nog steeds te kan voed as die gras byvoorbeeld uitgewis word. Verstaan julle? So dit is 'n baie mooi antwoord daar, né? Kom ons kyk na die volgende vraagie. Die 2 skilpad spesies hierbo getoon
het op verskillende eilande geleef. Darwin het voorgestel dat hulle dalk van 'n gemeenskaplike voorouer kon geëvolueer het. Verduidelik hoe dit kon gebeur het. Kom ons kyk vinnig daarna. So, wat Darwin sou gesê het is dat op elke eiland was daar variasie. Reg, so daar was langnekke en kortnekking in die bevolking skilpaaie, maar die omgewingstoestande was verskillend, of met ander woorde die voedselbronne soos ons nou gesien het, né? So daar is variasie binne elkeen van die twee groepe, en na 'n tydperk het elke groep natuurlike seleksie onafhanklik ondergaan. So hulle is in verskillende areas, hulle ondergaan onafhanklik natuurlike seleksie. Op elke eiland het slegs die skilpad met die gunstige kenmerk, of dit nou lank of kort is, vir daardie spesifieke omgewingstoestande oorleef. Nou, natuurlike seleksie vind plaas en veroorsaak dat elke eilandspesie elke eilandspesies het wat verskil van mekaar. So hulle verskil nou genotipies en fenotipies van mekaar. En selfs al word hulle weer toegelaat om te meng, kan hulle nie inpaar nie en hulle het dus verskillende spesies geword. So dit is hoe ons hierdie vraagie daar kan toepas. Ons gaan nog so een vraagie vinnig deurgaan. Hierdie vraagie handel oor die toepassing van spesiasie. Die diagramme hieronder toon die verandering in visspesies in 'n meer vanaf 250 miljoen jaar gelede tot 100 miljoen jaar gelede. Die watervlak in die meer het gedaal en 3 kleiner mere gedurende hierdie periode gevorm. So wat ons nou hier kan waarneem is, baie belangrik vir jou, wanneer jy 'n vraag soos hierdie beantwoord, dan moet jy die inligting baie mooi bestudeer. En dan pas jy jou kennis toe. Goed, nou as ons hier kyk, dan sien ons, daar was aanvanklik een visspesie. So hierdie een visspesie het in die hele meer voorgekom. So daar was variasie tussen hierdie visspesies, en wat gebeur het was, die omgewingstoestande het verander. So wat gebeur het, die meer het gedaal, en nou was hierdie visse verdeel in 3 verskillende areas. Wat nou gebeur is, hierdie visse kon nie meer by mekaar uitkom nie. Met ander woorde, daar was 'n geografiese versperring. So hulle was geografies geskei van mekaar. En die feit dat hulle geografies geskei is van mekaar, maak dat hulle nie meer met mekaar kon inteel nie. Die omgewingstoestande in elkeen van hierdie verskillende dele is verskillend. Byvoorbeeld die kossoorte wat beskikbaar is, die predatore wat voorkom en sovoorts. So die omgewingstoestande was verskillend. Hierdie 3 groepe moes elkeen by daai spesifieke omgewingstoestande aanpas, en die wat die beste eienskappe vir daai omgewings gehad het, het oorleef. En as hierdie meer byvoorbeeld nou weer sou opgevul raak en hierdie visspesies meng weer met mekaar, dan sal hulle nie in staat wees om te kan voortplant nie. En indien hulle nie meer kan voortplant nie, dan beteken dit hulle het nuwe spesies geword. So dit is die wyse waarop ons waarom ons dan nou 3 verskillende visspesies by ons diagram 2 het. OK, ek gaan dit net, ons het dit klaar genoem, ons gaan dit net saam deurgaan, sodat julle kan sien waarvan ons gepraat het. So, dit is spesiasie wat daar plaasvind. So ons sou gesê het, daar is genetiese variasie tussen die visse, die watervlak in die dam daal en verdeel die visse in 3 bevolkings. Die visse woon onder verskillende omgewingsomstandighede, of byvoorbeeld daar's verskillende voedselbronne. Die visse ondergaan onder onafhanklik natuurlike seleksie in elke dam. Slegs die visse wat die voedselbron wat beskikbaar is kon eet, het oorleef. Natuurlike seleksie het voortgegaan vir verskeie generasies en het gevolglik gelei dat elke meer verskillende visspesies wat genotipies en fenotipies verskillend is in die mere gehad. Die verskille het verder verhoed dat hierdie visse kon inteel en daarom het dit nuwe spesies gevorm. Goed, ons het gekom aan die einde van ons les. Baie dankie vir almal wat ingeluister het en baie dankie ook vir julle 3 wat deel was van hierdie les. Ons sien vir julle 'n volgende keer. Baie dankie.